Goeiemôre, baie welkom by vanmôre se erediens. Soos altyd, lekker om julle almal te sien. Ek hoop julle het 'n baie lekker week gehad hierdie week en dat die wat nou siek was deur die week daarom al klaar weer beter is, maar nou is daar weer al klaar 'n klomp nuwe siekes en so siek lam en lazy, maar vir die van ons wat nou hier is vanmôre, dankie dat julle die moeite gedoen het. Dit is altyd 'n voorreg om in 'n erediens by mekaar te kan kom. Dis nie, ons moet dit nooit as vanselfsprekend aanvaar nie, so dankie vir julle moeite. Ons teks vanmôre is 1 Timoteus, hoofstuk 6, vers 11 tot 21, en die tema is Jesus sonder hande. Nou, ons gaan later bietjie daaroor gesels, maar dit is ook vandag Triniteitsondag. So vandag offisieel begin Koninkrykstyd, die Koninkrykstyd seisoen in die kerklike jaar, en dit is ook die langste seisoen. Dit strek nou van vandag af tot en met Advent. So dit is 'n lang tydperk, en in hierdie tyd dink ons na oor die opdrag en die mandaat en die toerusting vir die kerk, sodat ons uiteindelik die roeping as gestuurdes in die koninkryk te kan doen en te kan nakom. Ons gaan begin deur lekker saam te sing. Dis ons 2 lofprysingsliedere en die aanbiddingslied. Ons sing al 3 staande. Die eerste is lied 192 vers 1 tot 3, Grote God, U skepperhand, en dan lied 212 ook vers 1 tot 3, Loof die Here, hy is goed. En dan as die aanbiddingslied, lied 464, vers 1 tot 4, O Heer my God. Kom ons staan en dan sing ons lekker saam.
Ons het vanmôre na die erediens het ons bestuur en beplanning vergadering en dan volgende week na die erediens het ons kerkraadsvergadering. Ek wil tog vra dat die gemeente asseblief aan ons sal dink en vir ons sal bid dat ons werklik die Here se onderskeiding sal hê wanneer ons die besluite sal maak en al die dinge praat oor wat belangrik is vir die gemeente. Dan daar is 'n Psalm vir eksamentyd wat in die blaadjie is en ons het dit elektronies ook versprei. En daarmee saam wil ons ook dan maar net sê dat ons dink aan almal wat op hierdie stadium besig is met eksamens of nou binnekort gaan begin met eksamen en nie net die kinders nie, maar ook ma's en pa's wie se sene wees aan skerwe is in hierdie tyd en natuurlik ook die arme onderwysers. Ons dink aan julle, ons bid vir julle ook en al die merkery wat voor lê en die punte en elke ding. Onthou asseblief tog, die punte wat die kinders kry in die eksamen is nie bepalend tot jou waarde as 'n onderwyser nie. So jy kan maar beter voel oor jouself, selfs al ruk hulle in hulle glorie in hierdie eksamen. Iewers sal hulle ook wakker word in die lewe. Dan het ons lankal reeds gevra vir die komberse vir die winterprojek. Dis 'n gemeenskapsprojek waarby ons as gemeente inkoop wat deur Postnet gereël word. Ons wil graag hierdie week die komberse gaan uitdeel. Maar ons het nog baie min komberse gekry. So ek wil tog vra dat julle asseblief die wat dit vandag saamgebring het, dit sommer vandag daar by die kerkkantoor sal gaan los en die wat dan nog hierdie week wil komberse ingee. Ons het nou oorspronklik gedink om dit dalk môre te gaan uitdeel, maar ek wil tog vra, kan ons uitstel gee tot Vrydag toe? Asseblief. Jy weet, dan kan ons Vrydag 'n komberse gaan uitdeel, dan gee dit almal nog kans om hierdie week iewers nog 'n kombers te kom aflaai hier by die kerkkantoor of by die Postnet kantore daar in Wolmaranstad en dan sal ons dit nou Vrydag gaan uitdeel. So ons gee nou nog hierdie paar dae kans dat daar daarom nog 'n paar komberse inkom. Dan so met die gestropery saam, al die oeste, onthou asseblief van die graanleweringsprojek. Die graanleweringsnommer is daar in die blaadjie en ons versprei dit elektronies. En met die boekies saam by die silo's op hierdie stadium, daar is 'n boekie vir die gemeente op ons graanleweringsnommer. So wanneer jy gaan graan lewer, daar is 'n boekie. Hulle het gesê hulle is bereid om dit in te vul, of jy kan dit self invul, of wat ook al, dat dit net op die regte nommer deurgaan, wanneer dit hier by die silo's uitkom. So asseblief onthou daarvan, vra maar vir die boekie, dit is daar, vir homself en of vra dat hulle dit namens jou sal invul, en dan weet ons dat dit gaan op die regte nommer deur. Die hengelkompetisie, daar is binnekort gaan ons nou begin om gesprekke, om saam te dink oor hoe ons dit gaan inkleer. Daar is al heelwat navrae en besprekings ook reeds, so asseblief versprei dit onder al die julle familie en vriende wat julle van weet wat sal belangstel. Daar is 'n beperkte hoeveelheid mense wat ons kan akkommodeer daardie naweek, maar weer eens wil ons nou dit pertinent sê dat dit hierdie naweek, hierdie spesifieke kompetisie is nie net vir mense wat wil kom deelneem aan die kompetisie of wat visvang nie. Dit is sommer 'n lekker gesinswegbreek ook. Julle sal binnekort ook nou weer 'n bietjie bemarkingsvideo kry daar rondom wat jy dan nou aan mense kan uitstuur. So dit gaan 'n lekker kamp naweek ook wees. Dis nie net spesifiek vir die mense wat kom deelneem aan die kompetisie en so voort nie. En daar is 'n paar verrassings wat ook wag vir die naweek. Hierdie hengelkompetisie is besig om baie groot te word en dit is baie lekker om te kan weet dat dit nog 'n projek is vir die gemeente wat 'n sukses sal wees, soos die laaste paar projekte. Nou, ek wil nou nie te veel daaroor sê nie,
Ons sal volgende week sal ons nou meer daaroor sê, maar die slagosprojek was 'n reuse sukses. Die barmhartigheidsete, die beesterkete was 'n reuse sukses, net soos die voriges. So ek wil regtig op hierdie stadium sê baie dankie. As die gemeente op hierdie stadium 'n ding aanpak, dan is dit 'n sukses. Nou daar's nou binnekort die Color projek wat geloods gaan word, wat ook 'n langtermyn projek gaan wees, maar ons sal daaroor ook nou meer kommunikeer en dan lê daar nou nog die Vadersdag ete ook voor, carry and reisverkope, maar ons sal, julle kan maar net die sosiale media dophou. Maar dit is so lekker om deel te wees van 'n gemeente, al is ons so klein. Dit is so lekker om deel te wees van hierdie gemeente en alles wat ons aanpak is net 'n reuse sukses. So regtig baie dankie daarvoor. Dis dit dan nou ten opsigte van die afkondigings. Ons gaan nou begin met ons aanvangswoord. Dit is een van die Griekwa Psalm gedig. O my, suster, en die voorbinding, dankie julle. Hy, amper word daar gesny op my salaris, want ek doen nie my werk. Voordat ons nou die verjaarsdag doen, die gebedsversoeke, Marius Kotse, en dan Pieter is, ek het hom gesien daar sy. Pieter, ons is bly om te sien jy is by die huis, en dat jy so sterk aan, baie sterkte, ek weet is nog ongemaklik, maar ons dink aan jou. En dan Johan Meyer, en Tannie Lily is ook nou weer in die hospitaal, soos ek verstaan, het sy weer geval, so asseblief haar naam bysit, by die gebedsversoeke, asseblief. En dan die verjaarsdag, die heel belangrikste, tog, Andrei Jacobs, hy verjaar die tweede, saam met Corneil Jacobs, ja, net 2, en hulle moet by hulle bestemming uitkom. Dankie, Dani. En dan Jan Jacobs, die 5de, syne ook. Oom Jan, baie geluk met hom se verjaarsdag. Ek hoop hom met 'n mooi dag. En dan Gideon verjaar ook die 5de. Gaan jy hom eet of gaan jy hom vir Ella gee? Ek het so gedink. Geluk met jou verjaarsdag, Gideon. So hoop jy het 'n baie mooi dag. Jou vrou gaan jou bederf, ek weet sommer. En dan Bobby, daar sit hy daarbo. Bobby, baie geluk met jou verjaarsdag. Ons hoop dit is 'n baie mooi en 'n baie lekker dag. En Isak van Sail Junior, klein Isak, hy het nou al sy eerste sjokolade gekry met katekese, nou kan hy nog een kry. Hoe oud word jy? Sê weer? 10, volle 10 jaar oud, 2 hande vol. Is jy 2 hande vol vir jou ma en pa ook? Nie, is jou opinie. Baie geluk met jou verjaarsdag, hoor. Okay, die gedeelte wat ek nou gaan lees as die aanvangswoord, is so uit die Griekwa Psalms. Dit is gebaseer op Spreuke hoofstuk 13 vers 3, 16 vers 2 tot 3 en 16 vers 8 tot 9. Dit kom uit die boek In die skuilte van die Here. Die ene wat weet, omdat hy sê mond toe te maak, die Here sal nou nie in die nag by hy se deur sit en waak, maar met dies wat altoos hulle se monde gaan trek, met hulle sal die Here naderhand ongeduldig dan raak. Jy meen die pad wat jy self loop is goed, maar die Here toets dieper binne in die bloed. Laat los nou, net jy werklikheid vir die Here. En jy sal gaan sien 'n plan lyk, nou soos hy moet. Dis beter dat jy min het, maar jou lewe reg, as laat jy se sakke knop staan van die sleg. Dink jy nou, maar
jou se enige pad, maar sonder die Here loop raak jou voetspore in die sand weg. Jesaja 43 vers 25 sê dat die Here dink dat dit vir die Here goed is om aan ons omstandighede te dink en ons opstandigheid te vergewe en nie meer aan ons sonde te dink. En dit kan slegs gebeur wanneer ons soos hierdie weergawe, as ons besef dat ons van die Here afhanklik is en dat ons die Here nodig het en dat dit beter is om die Here se weë te loop as ons eie. En Markus hoofstuk 2 lees ons Jesus se woorde wat sê, vriend, jou sonde is vergewe. En hoe wonderlik is dit om te weet dat die Here ons sy vriende noem en dat die Here ons as sy vriende ons ongeregtighede vergewe en dat hy moeite met ons doen en saam met ons die pad stap, juis wanneer ons besef dat ons hom nodig het. Daarom is skuldbelydenis so belangrik. En dit doen jy mos so op jou eie, wanneer jy na die Here toe gaan en sê, Here, ek het 'n de mekaar dag gehad, en tussen deur die de mekaar het ek so hier en daar iets gedoen waaroor ek nie trots is. Vergewe my asseblief. En dan sê Jesus, vriend, jou sonde is jou vergewe. En hy roep ons as sy vriende om saam met ons te kom kuier. Om saam met hom te kuier. En dit is wat vanmôre gebeur. Die Here het ons genooi om as sy vriende saam met hom te kuier vanmôre, soos wat jy jou vriende nooi vir 'n braai of vir 'n lekker ete of wat ook al. So nooi die Here ons as sy vriende om saam met hom te kuier in die erediens. En daarom is dit ons voorreg om dan nou responsories ons votum te doen as 'n belydenis om te sê, ons is hier, Here. Ons wil saam met U kom kuier. Ekskuus Jan. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sal ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sal ek vrees? Net een ding het ek van die Here gevra en dit sal ek najaag. Dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon. As ek daarom nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes. Wees sterk en hou 'n goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Amen. Amen. Medegelowiges, ons het bely dat ons saam met die Here wil kuier vanmôre, en daarom groet hy ons. Ek groet julle in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Ek gaan nou 'n paar oomblikke gee vir stil gebed as vir ootmoediging om onsself en ons harte, ons verstand, ons gees ontvanklik te maak vir dit wat die Here vanmôre vir ons wil kom sê. Amen. Terwyl ons sit, sing ons na ons toetrede, lied 154, ook verse 1 tot 3. Kom nou te saam, laat ons vergader.
dankie vir die voorreg wat ons het om as u vriende vanmôre hier by mekaar te kom om saam met u te kan kuier. Wil u Here asseblief nie net hier teenwoordig wees nie, maar ons ook kom seën met 'n goddelike ervaring. En ons bid Here dat terwyl ons met u woord nou gaan besig wees, dat u dit aan ons sal kom oopbreek. Ons wil tog, Here, met u, saam met u kuier, met u gesels, en ons weet dat u met ons terugpraat, dat u met ons gesels, so in ons harte, terwyl ons met die woord besig is. Daarom bid ons, kom praat met ons, Here. Ons luister graag. Amen. 1 Timoteus hoofstuk 6 vers 11 tot 21. Lees saam met my. Maar jy, o man van God, vlug weg van hierdie dinge. Streef eerder na geregtigheid, godvreesenheid, betroubaarheid, liefde, volharding, sagmoedigheid. Stryd die goeie stryd van die geloof. Gryp die ewige lewe aan waartoe jy geroep is en waarvan jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Ek beveel jou voor God, wat aan alles lewe gee, en Christus Jesus, wat die goeie belydenis voor Pontius Pilatus gelewer het, dat jy die opdrag suiwer en onberispelik sal uitvoer, tot die verskyning van ons Here Jesus Christus, wat God op sy eie tyd sal openbaar. Hy, die lofwaardige, die enigste heerser, die koning van die konings, die Here van die heersers, hy wat alleen onsterflikheid besit, ontoeganklike lig bewoon, en vir wie geen mens ken of kan sien, aan hom kom die eer en ewige krag toe. Amen. Beveel die rykes in die huidige wêreld om nie hoogmoedig te wees en nie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom te vestig nie, maar op God, wat alle dinge in oorvloed aan ons gee om te geniet. Beveel hulle om eerder goed te doen, ryk aan goeie dade, vrygewig en mededeelsaam te wees, om sodoende vir hulself 'n skat op te bou as goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle die ware lewe kan verkry. O Timoteus, bewaar jou pand, vermy goddelose en leë praatjies, en die teenstrydighede wat valslik as kennis bestempel word, omdat sommige mense dit bely het, en hulle van die geloof afgedwaal. Die genade bly met julle. Ons lees tot sover. Nou in 'n klein Franse dorpie, is daar wat getuister was tydens die Tweede Wêreldoorlog. Was hierdie standbeeld wat julle nou hier sien, was in die dorpie, in die middel, in die markplein, 'n ikoniese standbeeld. En reg agter hom was die kerk gebou gewees. En tydens die Tweede Wêreldoorlog, wat gebeur het, is dat die dorpie is gebombardeer en het 'n groot klomp van die strukture skade gelei, onder andere ook hierdie standbeeld. En toe die oorlog verby is, toe hulle nou alles weer oprig en weer 'n klomp van die goeders bymekaar maak en regmaak en sovoorts, het hierdie standbeeld, die mense daar in die dorpie, het hulle hierdie standbeeld so stuk vir stuk, al die stukke bymekaar gemaak en dit weer gebou, die standbeeld aan mekaar gesit. Maar, toe hulle die standbeeld toe nou aan mekaar sit, toe sê een van die ouens, die hande is weg. Hulle kry nêrens die hande nie. En toe was daar 'n gemeenskapsvergadering bymekaar geroep om te besluit hoe gaan hulle nou maak, sodat hulle nou weer nuwe hande vir die standbeeld kan bou. En dat hulle, watter kunstenaar gaan hulle kry, of hoe gaan hulle maak, en waar gaan hulle die geld kry om weer die hande, om die kunstenaar te betaal om weer die hande aan die beeld vas te sit. En in die vergadering, toe staan daar 'n man op. En toe sê hy, kom
Ons sit nie hande aan hierdie stand om ons almal te herinner, en dit was toe nou ook die inskrywing op die koperplaat aan die onderkant van die standbeeld, wat hulle toe nou in steede van hande, wat hulle toe nou die koperplaat daar vassit. Toe sê hy, want ons moet onthou, hierdie standbeeld herinner ons daaraan dat Jesus sê, I have no hands but your hands. 'n Digter het toe nou 'n paar jaar later, op grond van die standbeeld, wat nou ikonies is, dat dit 'n Jesus sonder hande is, en aan die hand van dit wat op die koperplaat geskryf staan, het hy hierdie gedig geskryf. I have no hands but your hands to do my work today. I have no feet but your feet to lead men on the way. I have no tongue but your tongue to tell men how I died. I have no help but I have no help to bring men to God's side. Nou, Jesus is in liggaam nie meer hier, soos wat hy was, so bietjie meer as 2000 jaar tevore. Toe Jesus hier was, het hy blindes laat sien, siekes genees, dooies laat opstaan, lammes weer laat loop. Hy het spesiaal moeite gedoen met die wat in tronke was, die gemarginaliseerdes, vroue, mense uit ander volkere wat op daai stadium nog baie vervolg en verstoot was, soos die Samaritane ensovoort. Jesus het selfs moeite gedoen om saam met die tollenaars en die prostituie aan tafel te sit. Hy het die tollenaars wat deur die mense verag was, het hy geroep en genooi om sy disippels te wees. Hy het die mense wat eintlik glad nie veronderstel was om dit te gedoen het, vissermanne, genooi om sy disippels te wees, om die belangrikste werk in die geskiedenis van die mensdom, die kerk, tot stand te bring. Later het hy selfs 'n volgelaar, iemand wat die kerk vervolg het, Saulus, het hy geroep en het Saulus, wat uiteindelik Paulus geword het, die belangrikste teoloog en sendeling in die geskiedenis van die kerk, van die mensdom, uiteindelik te wees. En dit alles omdat Jesus kies. Jesus kies ons, my en jou, om die werk wat hy begin het, toe hy hier op aarde was, voort te sit. Ons moet tog baie mooi verstaan, dit wat ons lees in 1 Korintiërs hoofstuk 12, dat die liggaam van Jesus, soos waarvan ons lees in die evangelies, en dit wat ons van weet, meer as 2000 jaar terug, lyk nie meer dieselfde nie, maar dit is nog daar, net op 'n ander manier. Ons is nou daai liggaam. Ek en jy is vandag dit wat Jesus was, toe hy hier op aarde was. En wat 'n wonderlike voorreg is dit, dat Jesus elkeen van ons kies, om op 'n spesiale manier hierdie liggaam te wees, hierdie werk voort te sit. Hendrik is dalk die duim, want hy sterk. Edith is dalk deel van die kop, want sy's nogal redelik slim. Christine is deel van die mond, want sy praat namens die gemeente, sy is hier in die kantoor. Almal van ons is op die een of ander manier, vervul ons 'n rol en het ons 'n plek om in die liggaam van Christus. En as Hendrik nie die duim is nie,
dan is die hand nie volledig, dan kan die hand nie sy werk doen, soos wat hy veronderstel is om te doen. As Christine in die kantoor sit, dan kan die mond nie heeltemal praat, soos wat dit veronderstel is om te doen nie. As dan die meisie nie die kospakkies gaan aflaai nie, dan hoor ons nie Jesus se voetstappe in die gemeenskap, of in die gemeente. Die werk gaan nog steeds aangaan. Dit moet ons ook nou baie mooi verstaan. Jesus is nie afhanklik van ons, dat sy werk gedoen word nie. God is nie daarvan afhanklik, van ons afhanklik, dat die koninkryk nog steeds, die koninkryk is, nog steeds sy werk doen, en nog steeds die hele wêreld verander. Dit is nie afhanklik van ons, maar dit gaan nooit ten volle sy potensiaal bereik, as elkeen van ons nie doen wat ons moet doen, dit waarvoor ons geroep is. Nou hierdie ikoniese standbeeld, waarvan die hande nou af is, herinner ons daaraan dat ons Jesus se hande hier op aarde moet wees. Maar dit is uit dankbaarheid vir dit wat God reeds doen, daarom doen ons verder. Daar's 'n verskil. Daar's 'n groot verskil wat daarin is. En ons weet tog mos nou, dat Jesus ons bemagtig. Ons het dit met Pinkster gepraat, ons lees dit in Handelinge, dat ons deur die Gees gemeente is, ambassadeurs is, en uiteindelik 'n verskil maak. En hierdie opdrag in 1 Timoteus is een van die verskeie opdragte wat ons kry. Al die ander opdragte praat op verskillende maniere oor die verskillende fasette daarvan. Soos die opdrag in Handelinge, dat ons mekaar moet inspireer om die gemeentelike aktiwiteite by te woon en te ondersteun. Dat ons, soos in Hebreërs staan, ons moet die een moet die ander motiveer om die erediens by te woon. En dis dalk hierdie week, hoe jy gaan hand, of voet, of mond, of arm wees, om die wie jy vanmôre nie hier in die banke sien nie, te vra, te sê, ek het jou gemis Sondag, kry ons mekaar Sondag by die kerk. Ek nooi jou vir 'n koppie koffie as op die huis. Dalk is dit hoe jy hierdie week gaan arm wees, of hand wees. Dalk gaan jy hierdie week, as jy die sjokolades gaan uitdeel, dan nie, gaan jy hierdie week op daai manier hand of hart wees van Jesus. Die moontlikhede is legio. En as ons nou so aan die begin van koninkrykstyd dink aan die plan van God, die groter plan, is dit juis waar ons begin. Dat ons vir mekaar sê, dat God se plan, koninkryksplan, goddelike plan met die wêreld, begin by ons uitvoering daarvan. Elke oggend, elke dag, met alles waarmee ons besig is. Dalk bak jy vir iemand 'n brood hierdie week, wat hulle nie gehad het. Dalk gee jy 'n drukkie vir 'n kind by die laerskool, wat jy sien, wat 'n afdag het, omdat jy as onderwyser of onderwyseres so groot impak in hulle lewens kan hê, en daai kind se dag verander. Dalk gaan ons 'n kombers gee vir iemand wat hierdie winter nie kombers het. En as jy nou hier aan die begin van koninkrykstyd nadink oor ons as gelowiges se roeping in die koninkryk van die kerk.
is jy die enigste een wat weet, die heel beste weet, waar jy in jou daaglikse konteks die heel beste ambassadeur kan wees. Jy het alles wat jy nodig het om dit te kan doen. Hierdie evangelie, jy het 'n geloofsgemeenskap wat jou ondersteun. Jy het 'n pad gestap in jou geloof en jou geloofsgroei tot nou toe, doop, belydenis, waar jy ook al vandag is. Dalk iewers langs die pad het jy al afgedwaal en teruggekom en kan jy dit gebruik as 'n getuienis. Dalk het jy iewers in jou lewe seer beleef. Iemand aan die dood afgestaan, 'n egskeiding beleef, of 'n swaar siekte deurgegaan. En is dit juis dit wat die Here vir jou gee, sodat jy as ambassadeur iemand anders, wat dalk 'n soortgelyke situasie deurgaan, te kan bemoedig? Ek weet nie. Jy weet. En die enigste manier hoe jy werklik gaan weet, is om dit wat ons nou geoefen het in Pinkster met die Lectio Divina, om weer 'n bietjie stil te raak by die Here en vir die Here te vra, Here, help my om te onderskei dit wat ek tot my beskikking het, om daar waar ek nodig is, hande en voete te gaan wees. Louis Brits sing 'n verskriklike mooi lied, Gekruisigde hande is die lied se naam. Hy sê, Here gee my gekruisigde hande, gekruisigde voete, om te loop waar U sou loop, om te doen wat U sou doen. Want dit is die manier hoe ek dankie sê vir die feit dat U gekruisigde hande reeds 'n verskil in my lewe kom maak. Ek gaan nou 'n paar oomblikke gee, stil nadenk. Dink nou vir 'n oomblik na, as jy nou met hierdie prentjie in jou kop het, van daai standbeeld. As jy daai prentjie in jou kop het, terwyl jy nou jou oë toemaak en net vir 'n oomblik nadink. Hier in Makwasi Hills eintlik, wat nou Wolmaranstad stad en al die ander plekkies insluit. Hoe gaan jy daai hande hier in hierdie gemeenskap wees? Ek gee kans. Here, dankie dat U vir ons alles gee wat ons nodig het om hande, voete, mond, kop, hart, arms, bene, wat ook al te wees, as deel van die liggaam. Maar uiteindelik U roeping, wat U op die kerk en ons is die kerk, daarom op ons kom lê, sodat ons 'n verskil kan maak. 'n Goddelike verskil. Koninkryk se roeping. Here, help ons om bietjie ons ego, ons eie idees, ons selfgerigtheid, om dit bietjie op sy te sit. Om ons tyd
en ons energie, ons kennis, wysheid, al ons middele tot u beskikking te stel. Here, ons weet dat, soos wat ons net nou gelees het in die weergawe van Spreuke, dat as ons die pad stap sonder u, dan sit so spore in die sand wat sommer maar net wegwaai. En daarom uit dankbaarheid wil ons u hande wees, maar u hande, nie ons eie hande, u hande. Help ons om hierdie opdrag as ambassadeurs weer 'n bietjie van vooraf ernstig op te neem. Juis nou in die tyd wat ons koninkrykstyd ingaan en weer bietjie dink oor wat is die opdrag? Die Missio Dei, Missio et Ecclesia. Die missie van God wat die missie van die kerk is. Geef vir ons 'n onderskeidingsvermoë om elke geleentheid raak te sien, die wilskrag om dit aan te gryp en die durf om dit deur te sien. Selfs al sou dit beteken dat ons uitgekruid word as 'n vriend van tollenaars. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan die kollekte opneem by die deure en dan wil ons tog vra dat die deurkollekte wat ons vandag sou opneem vir die diens van barmhartigheid, dat ons dit uitskuif na volgende week toe, asseblief. So bring asseblief weer jou geldjie saam vir die deurkollekte wat jy vandag sou ingooi. Dan kan jy dit dan volgende week ingooi. Dan gaan ons die kollekte nou by die deure opneem. Dan gaan ons nou afsluit, staande, met ons laaste lied. Dis Vlam 57, die immer bekende oorwinningslied, die volkslied van die NG Kerk. Kom ons staan en dan sluit ons af met hierdie wonderlike lied en dan bly ons staan vir die seën in die huis, die seën en die sing van die amen aan die einde. Die wolken komen weer.
medegelowiges gaan wees gekruisigde hande en voete in 'n stikkende wêreld, daar waar die Here jou nodig het. Die genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus, die hoop, leiding en nabyheid van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees, vandag, môre en tot in alle ewigheid. Amen.